Goeienaand en baie welkom by Fokus. Ek is Lenet Francis. Later vanaand maak ons 'n draai in die Noord-Kaap om uit te vind waarom so baie inwoners daar toenemend hul protes strate toe neem. Oor presies 3 dae gaan Suid-Afrikaanse kiesers weer na die stembus om 'n nasionale en provinsiale regering te kies. Tot sowat 'n week gelede het meningsopnames steeds gewys dat meer as 1/3 van die geregistreerde kiesers besluiteloos is. Fokus het gaan uitvind wat kiesers van 'n nasionale en van 'n provinsiale regering verwag. Karen Dorweel was in Florida in Gauteng. So what do you want from national government? National government must just be honest and stop stealing people's money. And so all the fat cats are sitting all pretty and everybody else is busy battling. I want them to engage more youth in the parliament. In the parliament, there's no youth. There is always older people who don't have experience. They have no qualification. Firstly, they have to provide for us because of they've always been promising unnecessary things that they can't even keep up the promises. And then the second thing, the youth, they must help. The youth, I'm believing strong in youth. They have to provide for youth. We want for them to provide basic education to everyone, which can be afforded to everyone, so that the disadvantaged one cannot be able to fail to get to the university. According to how things have been going lately, I think we need less corruption. And we need honest politicians who keep their word. Better rights, working conditions, cleanliness. Because I see our streets are not even getting fixed properly, and they should give more housing to the poor, look after the poor. From national government, pretty much all I'm looking for is that there can be peace amongst all people, all color, all different races and everything. And what do you want from provincial government? Provincial government, I want service delivery. Service delivery is going to be best for especially from the townships. They focus on the suburban areas, not the townships. More service delivery and also job creation. If I look at simple things like pavements on which people can walk, they are almost non-existent in certain areas. Provincial government, let's stop corruption. Let's not focus on the high level. Let's focus on the poor side. Because of the poor side, the people are struggling a lot. We don't want corruption in the local governments, in the provincial governments. They must provide the needs of the people like health, water, electricity, and some other things. Focusing a bit on the old age people as well. I feel a lot of their facilities are not taken care of sufficiently. Well, I think each province needs to have its own identity. So I think that's the first thing we need to get together. In a political leader, what do you want from him or her? From a political leader, someone who's outspoken, who's going to talk for all people, not just the poor, the middle class and the rich. And needs to be outspoken and not so concerned about overseas matters, more concerned about what's going on inside the country. Let us stop promising. The promise is something that making us our country like this, because of everywhere around the corner you see there's a toy, and those toys is the people they have got the right to toy for because of they are promising things that they can never fulfill. We want a political leader who is more listening to the people, who provides the needs of the people, who is respect the human rights and respect the rule of law. Change, better conditions for the people. That's important. Change. We've got to change. We can't be taking money, hiding money, stashing. Someone who is a very good leader can bring the whole nation together. Someone who is charismatic and also creative in thinking of the best ways in which to harness the forces of all the people of the country. Karen het ook gaan hoor wat kiesers in Delmas van hulle regering verwag. What do you want national government to do for you? I need national government to nationalize the mining, and then I need
free education for our youth. And the other thing, I need the security. Police must enforce the security because of the crime that is so high in South Africa. It's a job. Then we're shouting about the jobs. And then if we can stop the corruption, because our national government is corrupt. You can't run away with that one. I like government to give us some work. We need some job. The only thing we need. National government to provide more jobs and schools, for everybody to attend schools, yeah. I would like national government to provide work for us, give us job, not money. Because money, we use it and it's a small money. When the child gets 18 years, money is finished. In as much as political leaders are supposed to be different in their political views, but then when they come together as the national, they should be able to unite the entire nation. You know, like the issues of racism should be dealt with in a proper way. Now you're going to be voting for provincial government as well. What do you want from provincial government? The RTPs, it's shorting and then it's selling the RTPs, and then the people is not belong on this country. Let's say they come from Zimbabwe, it's got the RTPs on our country, so on the local government, and then if you can change only that and then give the people the RTPs, this one is deserving the RTPs. From provincial government, job opportunities. Government must uplift our small businesses so that we can employ our brothers. The uprisings is because of that, the unrest is because of the accessibility. If they can come back and be accessible, communicate. People in the farms are still struggling. So like most of the things, they should just be focused on developing people from rural areas. And then we still have those farm evictions, which are unlawful from most of our farm dwellers. So like those issues should be dealt with. They should be looked at. And from a political leader, what do you want from him or her? Stop corruption. That if you can stop that corruption, and then everything will be smooth. Because now it seems like our country is very corrupt. It's very corrupt. Each and everyone, if you are, let's say, and then you're canvassing for the vote, and it's only for yourself, it's not for the people, and then you're using the community to get what you want. Must be honest, and then stop all these fraudulent things that they are doing, stealing money on everything. He must be honest and must be neutral. Political leader must lead us in equal, not in favors and not for money. We have got poor services. We need services in our community. Our community is not clean. We need to clean our community. We need to build houses. We need to give the old ages food, you know. I do want my political leader actually to listen. That's the most very key important, to listen. From a political leader, I would like an honest person who always puts the people first, unlike putting their own needs first. En net hierna verskuif ons die fokus na die Noord-Kaap waar Keith Suister met kiesers daar gepraat het. Bly ingeskakel. Die Noord-Kaap met sy wydverspreide dorpe en lae bevolkingssyfer het 'n hoë werkloosheidssyfer, maar is ryk aan mynbou. Tog vier armoede hier hoogtyd. Kwessies soos grond en dienslewering het baie gemeenskappe die afgelope tyd die strate ingedryf. Regisseur Keith Suister het gaan hoor hoe hul harte klop. Hier in die Noord-Kaap het inwoners ook uiteenlopende siening oor wat die afgelope 25 jaar hier in die provinsie gebeur het. Kwessies soos grond, dienslewering en vispermitte is van die kwelpunte waaroor gemeenskapslede met ons gesels het. 1994 het vir ons 'n verlossing gebring, maar dit het vir ons niks beteken nie. Vir die afgelope 25 jaar na die demokrasie ingekom het ons totaal niks geëien wat ons kan sê dis ons eie nie. Ons is nog steeds, lewe ons asof ons nog in die apartheid lewe. Ons het hoop gehad na Oupa Mandela vir ons die demokrasie aan. Ons het daarop gehoop, maar dit het geen hoop vir ons gebring. Ons is nog steeds in 'n lewe wat ons nog
in die apartheid lewe gelewe het. Dit is 'n slegte lewe, want ons kry net hartseer. Ons het geen vryheid nie, ons het nie vrede nie, ons lewe in 'n lewe wat ons ongelukkig maak. Ons het geen vrede gehad vanaf 94 af. In 1994 was ek so bly en gedink ek sal vry wees, maar ek sien dit is hopeloos. Van 94 stem ek, maar ek stem vir niks. Van die regering kry ek niks. Ek lewe net uit my boerdery wat ek hier het. In hierdie 25 jaar was daar nooit verandering vir my nie. Ek is nog steeds op daai ou apartheid. Daarom het hulle vir ons nou by die hek, ons is nou in 'n konsentrasiekamp nou. Niemand kyk na ons toe nie. So ons is moedeloos, maar ons besluit ons het niks geld gemors van die regering nie. Die dinge ons lewe uit ons lewe uit ons uit. Daar is niks iets anders wat die regering vir ons gee nie. Dit is baie moeilik om te sê wat is my drome, omdat ek gou vas word hierso. Daar is baie dinge wat ek kan doen vir die gemeenskap, maar hoe kan ek doen as ek in 'n konsentrasiekamp is en my hande is geboei, dis net my tong en my gedagte wat ek gaan gebruik. Hoe gaan ek hierdie dinge uithaal en met vir my mense bewys, ons moet die ding maak. Daar is baie dinge wat ons wil gedoen het hierso, maar ons is vasgebind van die weermag. The municipality can't even collect refuse. They don't come and fetch the toilet buckets. I have to bribe them to fetch the buckets. Service delivery here is broken. Look at how dirty it is. It's been 10 years since they built houses here. 10 years. Ding is oor die permits wat nou net so pas uitgekom het, ons is nie baie gelukkig daarmee nie. Omdat dit is nie van nou af wat hierdie ding in die gang is nie. Ek het 2001 die vanaf van die fabriek af pad gegee en my bekwam as 'n duiker, maar nou die terugkom na hierdie fabriek toe sien ek dat hierdie fabriek het heeltemal agteruit gegaan. Huidige regering het hierdie fabriek toegemaak. Hulle kom na 'n paar jaar terug en hulle gee vir ons regte. Maar met die regte gee hulle ook vir ons strem hulle ook vir ons op baie dinge. Hier het hulle nou vir ons permits gegee vir 9 bote. En hierdie gemeenskap bestaan nie net uit 18 vissermanne nie. Ons is meer as 100 vissermanne. So die regte wat hulle, ek meen die permits wat hulle nou vir aan ons gegee het, heidaglik, ons is glad nie tevrede daarmee nie. Ek kan nie sien dat enige van die vissermanne happy is oor wat hier aangaan nie. As jy kyk na die see hier agter my, kan jy sien hoe kwaai is hierdie see en dit is heidaglik as daar vissermanne op die see, maar dit is ons lewe. So die minister gee vir ons permits, maar hy gee nie vir ons permits om te werk nie, hy gee vir ons permits om die polisie op ons af te sit. Dit is eintlik wat hier in die gang is. Dat ek voel dat die minister sal sy werk moet gaan doen. Nie so nie met 'n afstap want hy het geherken dat hy homself het nie 'n klou van 'n netvis visvang nie. So wie hom daar geplaas het, weet ek nie. Maar ek voel net dat die minister moet afstaan en hulle moet iemand daar gaan sit wat bekwam is, wat weet wat aangaan rondom vis. Want as jy wil in die visbedryf, as jy in die visbedryf is, sal jy weet wat die visserman se belange is. Maar die minister homself is nie deel van visbedryf nie. Daarom weet hy nie wat hy doen nie. Ons hier in Port Nolloth is mooi moeg van hierdie regering wat heidaglik vir ons so vasdruk. Ons word ingevrommel, opgerol en ek voel as ek gekon het, sou ek self in die parlement ingestap het en ek sal selfs die president ook gelop sê het wat ek van hom dink, want ons as vissers word hier so afgedruk in Port Nolloth. As jy kyk van 100 Lebaie dieselfde word afgedruk, maar kyk op Lammersby toe. Die polisie gaan morsie daar met die vissermanne nie. Hulle se vis word hier afgevat en op die mop gaan gooi terwyl die gemeenskap hy vis kon gekry het. Maar nou government het nou gekom en hulle het nou net gekom sê dat daar is 9 bote wat op die system is, wat nou mag vis gaan vang. As jy praat van 9 bote, dan praat jy van 18 mense wat op hy boot kan werk. Dan is 18 mense, nou waar is die ander 42 mense? Hoe gaan ons van, as ek nou môre see toe gaan, en kaptein Nel van Appington van Sebe hier kry vir my op die see, met 'n 10 snoek permit en ek het meer vis maar nie, dan staar ek om op die hof te, ek staar 'n boete in die oë, en as ek die boete betaal, sou die hof my vervolg. Maar weer eens die klem word gelê dat ons soek ons vispermit om ons families in die lewe te hou, man, om ons lewensstandaarde te verbeter. Dis wie ons is vissers. So, die stelsel wat government nou mee besig is, die implementation policy, die implementation van small scale policy in die Noord-Kaap is 'n lieg.
Enkele menings van Suid-Afrikaners oor wat hulle verkiesingsbesluit in die eerskomende Woensdag gaan beïnvloed. Bly ingeskakel, net hierna as kollega Dani Juffers aan die beurt. Hy het 'n rugbydag aan die Weskus bygewoon en dit was nie om in die voorry in te val nie. Bly by ons. Welkom terug by Fokus. Sportkwotas, regstellende aksie en gebrekkige sportontwikkeling is steeds omstrede kwessies wat soms deur politieke partye aan die groot klok gehang word, veral wanneer stemme gewerf word. Sportontwikkeling in landelike gebiede suig gereeld aan die agterspeen. Geskiedenis is egter gister gemaak toe 'n amptelike provinsiale supersport uitdagwedstryd tussen die Boland Cavaliers en die Vrystaat Cheetahs op 'n klein Weskus dorpie gehou is. Regisseur Dani Juffers berig dat Paternoster langs die Kaapse Weskus behoorlik in rep en roer was vir die groot rugby gebeurtenis. Paternoster se groot rugbydag is Vrydag voorafgegaan deur 'n rugbykliniek vir die dorp se jong spelers. Spelers van die Boland Cavalierspan het die fyner kunsies van rugby met 'n gewillige jongspan gedeel. Boland Rugby Unie is besig om uit te reik na ons gemeenskap toe. Ons het 'n gemeenskapsprojek wat ons identifiseer in 3 van ons streke. So hierdie is een van die streke wat ons geïdentifiseer het wat ons nodig het om voedsel rugby te bevorder. En Paternoster op hierdie stadium met 'n laerskool waar daar huidigelik geen sport bedryf word nie en ons het gevoel dat dit nodig is dat ons ook investeer in ons plaaslike gemeenskap en ook die kinders te help van laerskool af om in sport belangstelling te kan kweek. Finale voorbereidingswerk aan die veld is ook gedoen vir die belangrike kragmeting wat voorgelê het. En dit was duidelik dat die rustige vissersdorpie vere regskit vir 'n stukkie Weskus sportgeskiedenis. Die mense praat rugby, hulle eet rugby, is net rugby. Rugby is nog 3 sportkodes vir die cricket en die sokker, waarvan die rugby spelers ook deel uitmaak. So hulle neem deel aan die sokker en sowel as die cricket. Maar rugby is maar die groot sportkode hier in Paternoster. Verskeie rolspelers soos Boland Rugby Unie, Saldanha Bay Munisipaliteit, die Paternoster Rugby Klub, Paternoster Vissery en Ankerbouers moes hande vat om Paternoster se rugbydroom te bewaarheid. Daar's groot element van youth at risk in die area en as daar positiewe aktiwiteite is wat hulle besig hou deur die proses, is dit natuurlik iets wat die munisipaliteit moet ondersteun. Youth is definitief ook een van ons game changer aktiwiteite waarop ons fokus. Ons het ook 'n youth council gevestig in die laaste jaar, maar dis definitief iets wat ons saam met die gemeenskap moet doen. Ons kan dit nie op ons eie doen nie, want elke community verskil. Ons oplossings lê daarna om vorentoe te kyk. En rugby begin elke wedstryd met 'n vletjie en hulle speel vorentoe in die tyd. Hulle kyk nie terug nie, want dis nie waartoe hulle op pad is nie. En dis hoekom ons rugby ondersteun en dis hoekom rugby goed is vir Paternoster. Dis 'n toekomsgedrewe sport. Ons speel vir 80 minute in die toekoms in. En as ons daai mindset in Paternoster ook onder ons besoekers kan vestig en die mense wat inkom, ons praat van inkommers, so met ander woorde as jy nie hier gebore is nie, is jy eintlik maar 'n Paternoster inkomer. Ons wil welkom hulle met oop hande, maar ons wil hê hulle moet verstaan, Paternoster kyk vorentoe, net soos wat die rugbyklub en hierdie wedstryd môre vorentoe kyk. Paternoster is bekend as 'n vissersgemeenskap ook, behalwe nou die vakansiebestemming. Hier's baie vissers en so aan. Speel baie van die vissers rugby ook? 85% van ons klublede is vissermanne. En dit is ons plig om vir hulle rugby te gee. Baie kere is dit baie moeilik vir hulle om rugby te speel want die finansies is baie skraps hulle kant. En soos 'n ou mens maar sy trots het, wil hy nie na die klub toe kom, na die bestuur toe kom en sê maar dis sy probleem, hy het 'n geldelike probleem. Ja, ons help waar ons kan. En meeste van die ouens maak ons maar nou hulle inkomste uit die see het en elke dag is nie 'n see dag nie. So dis waar ons as klub inkom en vir hulle aan die hand vat. So ons kan ook nie die ouens wegwys nie, want ons het hulle nodig. Inwoners hoop dat die rugbykliniek nuwe sportgeleenthede vir Paternoster en omliggende dorpe se jeug gaan skep. Sowat 120 laerskoolleerlinge het die kliniek bygewoon.
Die gemeenskap hier is almal, jy weet, dit is fenomenaal hoe die mense inkoop in sekere goed in en die bereidwilligheid om eintlik niks tevrede te wees nie. En dit roer ou se hartsnare. Die feit dat hulle met so min tevrede is, nommer 1 en nommer 2, dat hulle rugby so ondersteun in die Boland in. Jy weet, rugby word gesien seker as die grootste sportsoort in die Boland in met 215 klubs. Daar's in Suid-Afrika 930 klubs, so 28% van Suid-Afrikaanse rugby op klaprugby vlak word in die Boland gespeel. So vir ons is dit 'n groot inisiatief. Ons hoop ons kan hierdie gemeenskap daardeur met waarmee ons besig is bymekaar bring en ook vir hulle te help met ledigheid. Jy weet, ledigheid te bekam en seker te maak dat daar 'n bietjie meer vrye tydsbesteding is en om seker te maak dat ons vir hierdie ouens iets gee om te doen in plaas daarvan om van die skole af huis toe te gaan, kattekwaad aan te jaag, maar ten minste vir hulle besig te hou met sport. Die langverwagte kragmeting tussen die Boland Cavaliers en die Vrystaat Cheetahs het in koel, winderige Weskus weer afgeskop. Rugbygeesdriftiges het die Paternoster rugbyveld se paviljoene volgepak en vir 80 minute was die see en verminderde kreefkwotas vereers vergete. Dit was gou duidelik dat Boland Rugby se uitreikaksie met oop arms deur 'n rugbyhonger gemeenskap verwelkom is. Klipharde spel is opgedis deur beide spanne wat die telbord aan die rol gehou het. Nieu-Seeland, Wallis, Suid-Afrika. Daar's geen verskil nie. Paternoster vandag kon net sowel in Nieu-Seeland of in Wallis gewees het. Die hele dorp staan agter die rugbyklub en hierdie ongelooflike geleentheid wat Boland Rugby vir ons gegee het om ons dorp ook vir die res van die land te wys, om die cheetahs hier te verwelkom. Die communities baie keer identifiseer 'n behoefte en die munisipaliteite as hulle nie saamwerk met die community om daai doelwit te bereik nie, dan is dit net soveel moeiliker om op die einde van die dag daar te kom. En ook die privaat sektor en die munisipaliteite as hulle saam hande vat en die projekte groot sukses te maak, gaan dit net soveel makliker en vinniger en almal vind baat daarbey. Die Boland Rugby Unie kan baie van die sporte of spesifiek rugby administreer, maar ons het nie die nodige finansies en fondse om die fisiese stadions en die velde te onderhou en vir die spelers toeganklik te maak en vir die gemeenskap nie. So die onderhoud en instandhouding van fasiliteite is krities belangrik en dis waar ons op die knoppies druk van plaaslike regering en nasionale regering om ons te help daarmee, want op die einde van die dag is dit tog waarvoor die ouens kom rugby speel of sport speel, is om 'n fasiliteit te hê. So as ons hierdie fasiliteite kan onderhou en ons kan van ons kant af as federasie die geleentheid skep, dan kan dit net 'n wen-wen situasie wees. En ons val weer in volgende Sondag aand om 6 net hier op SABC2. Ons lees soos altyd graag jou kommentaar, jou tweets en jou voorstelle. Jy kan vir ons stuur aan Fokus by sabc.co.za. Ons Fokusblad op Facebook is by Fokus SABC en dan op Twitter by Fokus ZA. Baie dankie vir die saamkyk. Ons praat dan volgende Sondag aand weer oor die besluite wat jy vir jou toekoms in Suid-Afrika gemaak het. Mooi bly.